Liewe luisteraars, ek groet u weer eens vanmôre in die naam van Jesus. En dis vir my geweldig kosbaar om te dink dat die Here elke keer 'n nuwe boodskap op my hart lê. Partykeer word dit deur omstandighede opgewek in my hart. Ander kere is dit skrif wat so tot my hart gespreek het dat ek nie daarvan kan wegkom nie. Vanmôre wil ek 'n bietjie praat oor die geweldige vervolging waarvan ons lees en op YouTube sien en oral van kennis neem. Vervolging van Christene, veral in die moslemlande. Dis verskriklik. Dit is ontsettend ontstellend. En dit gryp my hart so aan dat mense wat Jesus dien en Jesus liefhet, op sulke wrede maniere vervolg en vermoor word. En hier sit ons in 'n land waar daar godsdienstvryheid is. En besef ons regtig aldag hoe geseënd ons is om godsdienstvryheid te ervaar. Maar aan die ander kant wonder ek baie keer of dit tot ons voordeel is, tot ons seën is en of dit eintlik tot 'n vloek is. Ja, ek wil vanmôre vir u daardie baie bekende gedeelte in die Nuwe Testament lees wat handel. Dis eintlik die geloofshoofstuk, Hebreërs 11. Ek kan nie vir u alles lees nie. Ek gaan vir u lees die eerste 3 verse en dan gaan ek weer vir u lees van vers 20 af. Nou kom ons lees net saam. En die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Want daardeur het die mense van die ou tyd getuienis ontvang. Deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is, sodat die dinge wat gesien word, nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. Dan lees ons vanaf vers 20. Deur die geloof het Isak vir Jakob en Esau geseën met die oog op die toekoms. Deur die geloof het Jakob op sy sterfbed albei die seuns van Josef geseën. Hy het aanbid terwyl hy leun op die knop van sy staf. Deur die geloof het Josef aan die einde van sy lewe melding gemaak van die uittog van die kinders van Israel en bevel gegee aangaande sy gebeente. Deur die geloof is Moses na sy geboorte deur sy ouers 3 maande lank weggesteek, omdat hulle gesien het dat die seentjie mooi was en hulle het nie die gebod van die koning gevrees nie. Deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God, as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê. En die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte. Dis 'n interessante stelling wat Paulus maak, dat Moses die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Deur die geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toorn van die koning te vrees, want hy het volgehou soos een wat die onsienlike sien. Deur die geloof het hy die Pasga gehou en die besprenkeling van die bloed, sodat die verderwer hulle eersgeborenes nie sou aanraak nie. Deur die geloof het hulle die Rooi See deurgegaan soos oor droë grond, terwyl die Egiptenaars, toe hulle dit probeer, verdrink het. Deur die geloof het die mure van Jerigo geval nadat daar 7 dae lank omheen getrek was. Deur die geloof het Rahab, die hoer, nie saam met die ongehoorsaames omgekom nie, omdat sy die spioene in vrede ontvang het. En wat sal ek nog meer sê? Want die tyd sal my ontbreek as ek van Gideon, Barak en Samson en Jefta en Dawid en Samuel en die profete sou verhaal, wat deur die geloof koninkryke oorweldig het, geregtigheid uitgeoefen, beloftes verkry, bekke van leeu's toegestop, die krag van vuur uitgeblus,
die skerpte van die swaard ontvlug, krag uit die swakheid ontvang het, dapper gewees het in die oorlog, leers van die vreemdes op die vlug gedryf het, vroue het hulle dode deur opstanding teruggekry, en ander is gefolter, en wou geen bevryding aanneem nie, om 'n beter opstanding te kan verkry. Ander het weer die proef van bespotting en geeselinge deurstaan, ook van boeye en gevangenis. Hulle is gestenig, in stukke gesaag, versoek, deur die swaard vermoor. Hulle het rondgeloop in skaapvelle en in bokvelle. Hulle het gebrek gelei, hulle is verdruk, mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie. Hulle het in woestyne rondgedwaal en op berge en in spelonke en skere in die grond. En alhoewel hulle almal deur die geloof getuienis ontvang het hulle die belofte nie verkry nie, omdat God iets beter oor ons beskik het, sodat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. 'n baie interessante gedeelte wat ons vanmôre saam gelees het. Kom ons bid net eers saam. Vader, weer eens wil ons vanmôre vir U sê, U woord is kosbaar. Wanneer ons so in die woord lees, dan besef ons, geen mens kon uit homself dinge geskryf het, soos wat dit in die woord, in die Bybel vir ons opgeteken staan nie. Ook dit wat Moses geskryf het, en dit wat Paulus nou geskryf het, herhaling van Oud-testamentiese gebeure en Nuwe-testamentiese gebeure, hoe manne en vroue in die geloof, hulle geloof in die almagtige God en Christus Jesus, nie verloor het nie, ongeag watter omstandighede hulle ook deurgemaak het. Ons wil maar net vra, Here, kom praat met ons weer eens vanmôre, deur die woord. Die woord is duidelik, die woord praat duidelik met ons en verander ons harte en ons gedagtes wanneer U woord inslag vind in ons harte. Here, U weet, ek kan U woord net tot by mense se ore bring, maar U neem dit na die harte toe. Seën vir ons in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek gaan net weer eens aan U voorhou 'n paar verse uit ons geleesde gedeelte, om net te bevestig dat gelowiges, ware volgelinge van God die Vader en die Seun Jesus, van alle eeue af vervolging ervaar het. En dis wat Paulus vir ons geskryf het in Hebreërs 11. Ek lees vir u weer vers 36 tot 38, hoe hy dit beskryf, hoe dat kinders van die Here moeilike en slegte dinge deurgemaak het. Luister mooi, let net mooi opnuut wat hy geskryf het. Hy sê, ander weer het die proef van die bespottinge en geeselinge deurstaan. Hy sê, hulle is gespot en hulle is geslaan, hulle is mishandel. Ook van boeye en gevangenis. So hy sê, hulle is geboei en in die gevangenis gegooi. Hy self het dit ervaar, dat hy in die gevangenis beland het terwille van sy geloof. Hulle is gestenig met klippe gegooi, so Stefanus, die eerste martelaar vir Christus, gestenig is. En ook Paulus wat dit ervaar het, hy is gestenig en vir dood agtergelaat terwyl hy nie dood was nie. In stukke gesaag, klink vir my verskriklik wreed, om in stukke gesaag te word, die liggame van daardie Christene wat vervolg is, versoek, deur die swaard vermoor, hulle het rondgeloop in skaapvelle en in bokvelle, hulle het gebrek gelei, honger gelei, watertekort gehad, hulle is verdruk, mishandel, die wêreld was hulle nie werd nie. Nou dis 'n baie mooi opsomming wat ons kry van wat die wreedheid wat Christene deurmaak, volgelinge van die Here deurmaak. En vanmôre gaan ons dan 'n bietjie praat oor die wrede vervolginge wat Christene in die wêreld onlangs deurgemaak het. En dalk steeds deurmaak terwyl ek besig is om hierdie boodskap op te neem.
terwyl u besig is om daarna te luister. En die wêreld wat swyg, niks sê nie, stil bly, die kerk wat swyg en niks sê nie. Nou vriende, ons het vanmôre, het ons die bekende geloofshoofstuk Hebreërs 11 gelees, alhoewel ek nou nie die hele hoofstuk vir u gelees het nie terwille van tyd, en u kan dit op u eie, kan u dit gaan deurlees. Anders as gewoonlik gaan ons vanmôre fokus op manne en vroue wat in die Ou Testament en so ook in die Nuwe Testament terwille van hulle geloof wrede vervolging deurgemaak het. Wrede vervolging ervaar het. Deur alle eeue heen het die brutaliteit teen Christene nog nooit gestop nie, my liewe vriende. Dit het net aangehou en hou nog steeds aan. Inteendeel, ons is almal deeglik bewus daarvan dat die wreedheid teen Christene die afgelope weke weer eens ernstig toegeneem het in plekke soos Midde-Afrika, waar daar die 70 Christene onthoof is, almal op een slag onthoof is. In Indië, waar Christene vervolg word en gedreig word om doodgemaak te word. In Sirië, die afgelope paar dae, wat Christene daardeur gemaak het. In Hebreërs 11 vers 36 tot 38 het ons nou net gelees hoe Paulus geskryf het van die wreedheid wat manne en vroue deur al die eeue heen moes deurmaak terwille van hulle geloof in die almagtige God en in Christus Jesus ons verlosser. Kom ek lees net weer vir hierdie verse, vers 36 tot 38, dat dit net 'n bietjie dieper by ons kan insink. Daar staan geskryf, ander weer het die proef van bespottinge en geestelinge deurstaan. Ook van boeie en gevangenis. Hulle is gestenig, in stukke gesaag, versoek, deur die swaard vermoor. Hulle het rondgeloop in skaapvelle en bokvelle, want hulle het nie iets anders gehad om te dra nie. Hulle het gebrek gelei, hulle is verdruk en mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie. En luister 'n bietjie hoe die Here Jesus eintlik al sy disippels, sy ware volgelinge, voorberei het op die vervolging wat daar sal kom. Almal van ons ervaar nie hierdie tipe van vervolging nie, maar daar's baie wat al sulke vervolginge ervaar het en steeds ervaar. In Johannes 15 vers 18 tot 20 het Jesus gesê, as die wêreld julle haat, hy praat met sy volgelinge, hy sê as die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle, omdat julle my volgelinge is, omdat julle my pad loop en julle self Christene noem, daarom haat die wêreld julle. Onthou die woord wat ek vir julle gesê het, 'n diensknegt, en hy praat met sy volgelinge, 'n diensknegt is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. So Jesus het ons almal, die oomblik wat ons die woord leer ken, nadat ons Jesus as ons verlosser leer ken het die Here Jesus vir ons mooi voorberei op hierdie pad van vervolging wat oor ons pad kan kom. En daarom het die haat vir Jesus daartoe gelei dat hy self oorgelewer is aan die heidene, aan die Romeinse soldate wat hom gegeesel het en hom gekruisig het. En daar staan in Matteus 20 vers 19, hy is aan die heidene oorgegee, hy is bespot, gegeesel en gekruisig, natuurlik ter wille van jou en my, as sondaars vir wie hy aan die kruis gesterf het. En daarom het Jesus ook reguit by geleentheid, toe hy met die Fariseërs en die skrifgeleerdes gepraat het, die vromes, die skynheiliges, die wat ander wou leer, maar self nie waarlik volgelinge van Jesus en van God was nie. Hy sê, julle is so skynheilig, julle is soos gewitte grafte, maar vol doodsbeendere. Julle was die skot, hulle maak die buitekant van die skottel skoon, maar binne is dit vol roof en aanmatigheid. Dis wat die Here Jesus gesê het. Nou sê hy vir hulle, daarom kyk, ek stuur profete en wyse manne en skrifgeleerdes na julle toe, en julle sal sommige van hulle doodmaak en kruisig, en sommige van hulle in julle sinagoge geesel, en van die een stad na die ander stad vervolg, sodat oor julle kan kom al die regverdige bloed wat vergiet is op die aarde, van die bloed van die regverdige Abel af,
tot die bloed van Sagaria, die seun van Beregja, wat julle vermoor het tussen die tempel en die altaar. So, deur alle jare het hierdie sogenaamde heiliges van die Joodse volk, het hulle die ware volgelinge van die Here, die ware en opregte volgelinge van die Here, vervolg en vermoor. En Jesus het hulle gewaarsku dat hulle dit sal doen. En hy het ons ook voorberei daarop dat ons vervolging sal ervaar. Dis maar net 'n vervulling, vriende, van wat Paulus se boodskap in Hebreërs 11 vers 36 tot 38 vir ons gesê het. En die klem val daarop dat ons sien hoe die wêreld Christene wreed vervolg en dat almal daaroor stil bly. Dis waaroor ons vanmôre praat. Die wrede vervolging wat Christene ervaar in die wêreld swyg. Nou vriende, die brutaliteit teen Christene het nog nooit gestop nie. En dit sal ook nooit stop solank Jesus vertoef om ons te kom haal nie. Want daar is 'n ongekende haat teen Christene in die wêreld, omdat hulle ware volgelinge van Christus is, omdat hulle disippels van Christus is, maar is net so 'n verskriklike haat teen die volk van God, Israel. En hulle sal altyd God se volk bly, en hulle is God se volk. Dis net Godvreesende mense, soos ek en jy, wat ware Godvreesende mense is, en ware disippels van Jesus is, wat regtig 'n liefde vir die volk van die Here het, vir Israel het. Weet jy, dit is vir my snaaks genoeg, Netanyahu het self, ek het hom self hoor sê, in 'n toespraak wat hy gelewer het, dat hy gesê het, ons het in hierdie tyd sedert 7 Oktober 2023 besef, die Christene in die wêreld is Israel se beste vriende. Wat 'n erkentenis is dit nie? Hy sê, al die Christene in die wêreld is ons beste vriende, want ons sien hulle gee vir ons om, hulle bid vir ons, hulle stuur vir ons bemoedigende boodskappe, hulle staan aan die kant van Israel. Want Israel is God se volk. Eerstens kyk ons na 'n opsomming van die wrede vervolging van Christene oor die afgelope paar maande, maar ons kan sê oor die afgelope paar jaar. Want dit is nie net die afgelope paar maande nie, maar ons gaan nou maar fokus op veral dit wat die laaste paar weke gebeur het. Vriende, ons moenie vergeet dat daar in 2011 en 2015 reeds groot getalle Christene in Sirië uitgemoor is nie. En die ander het gevlug. Hulle land uitgevlug. Dit was nog onder die vorige regering, en hulle het na Europa gevlug en hulle is deur baie lande geakkommodeer, gehuisves. Juliana Taimurazi, 'n belydende Christen uit Sirië, is 'n Nobelpryswenner vir vredesonderhandelinge. Ek het na haar onderhoud geluister wat hulle met haar op TV gevoer het. Sy vertel hoe sy gehoor het dat daar reeds op die eerste dag van hierdie konflik in Sirië, wat daar na bewering tussen die rebellegroep aan die een kant en die loyale minderheidsgroep van die vorige Assad-familie ontstaan het, dat daar op die eerste dag reeds 15 dokters vermoor is. By ander plek het ek gelees of gehoor dat dit nie net 15 is, maar 17 dokters wat vermoor is, en baie ander vrouens en kinders, onskuldige mense, wat in hierdie hele proses ook vermoor is, doodgeskiet is. Volgens 'n ander bron is daar binne die eerste week skynbaar 7000 mense vermoor. Die ergste is, as jy die foto sien, hoe hulle liggame op die strate lê en in die parke lê, en hulle lê daar soos dooie diere en niemand gee om nie. Ook Christene se liggame wat so oral gesaai gelê het. Daar word beweer dat hulle almal die vorige Syriese regering ondersteun het, en dit het nou hierdie klomp moslemrebelle die reg gegee om almal dood te skiet. Maar vriende, die brutaliteit waarmee hulle die Christene behandel het, en hoe hulle vermoor het, was die ergste denkbaar. Dis absoluut onaanvaarbaar om te sien en te hoor hoe hulle hierdie Christene
vermoor het en mishandel het. Die wyse waarop hulle natuurlik hierdie Christene daar in Sirië vermoor het, was baie gruisam. Dit was van die wreedste wat ek nog gehoor het. In daardie onderhoud wat hulle met daardie vrou gevoer het, wat oorspronklik uit Sirië kom, en 'n belydende Christen is wat ook gevlug het terwille van haar Christenskap, vertel hoe dat hulle van hierdie Christene se harte uitgesny het. En dit gee vir hulle satisfaksie om Christene so te mishandel en so te vermoor, hulle harte uit te sny. En dan vertel sy, ek het die video's ook gesien, hoe dat hulle hierdie Christene dwing om op hulle knieë te kruip en soos honde te blaf. En wanneer dit nou vir hulle genoeg satisfaksie gegee het, dan het hulle eenvoudig koelbloedig doodgeskiet. Dis die wreedste denkbaar. En sy vertel verder, sy sê, ISIS sien Christene as ongeredde honde. In hulle oë is ek en jy as Christene, as belydende Christene, volgelinge van Jesus, soos honde in hulle oë. Hulle het vir ons geen agting nie. Maar waarom Christene en kinders en vrouens ook by hierdie absolute barbaarse en wrede moorddade ingesluit is, maak natuurlik geen sin nie. Waarom skiet jy Christene dood? Waarom skiet jy kinders en vrouens dood as hulle niks met die vyande te doen het nie? Dis maar net 'n bewys, vriende, van die geweldige haat wat daar vir Christene by moslems is. Moslems haat Christene met 'n haat wat ek en jy nooit sal verstaan nie. En dit spreek ook van hulle haat vir die westerse wêreld. Hoor nou mooi wat ek sê, hulle haat die westerse wêreld, hulle haat Christene, hulle haat Israel, die volk van God. Maar hulle haat die weste, omdat hulle Christenskap beskou as 'n westerse godsdiens of 'n westerse geloof. En vir die moslems is dit 'n groot bedreiging, dat hulle eie mense die westerse geloof aanneem. 'n Vrou wat ek ook van 'n kort getuienis gekyk het, wat in Libanon groot geword het, maar oorspronklik uit Egipte kom, sy vertel hoe dat sy uit haar kinderdae herroep, hoe dat hulle die kinders geïntimideer het en gedurig met hulle gepraat het oor jy moet jou vyande haat. Haat was al wat by hulle ingedrul is, om die Christene te haat, om die Weste te haat, om Israel te haat. Hulle het elke dag vir hulle gedwing om haat in hulle harte vir hierdie mense te hê. En daarom kan ons verstaan waarom die moslimvolke so wreed teenoor die Christene en teenoor die Weste en Israel optree. Hierdie selfde wrede en barbaarse vervolging van Christene deur veral ISIS het onlangs gelei tot 70 mense, waarvan die meeste skynbaar vrouens was, dat hulle op een slag onthoof is. Nou dis natuurlik wreed, bitter wreed, soos al die ander. Maar ek het by geleentheid, dit was seker so verlede jaar, 'n video gekry van iemand, en daarin het ek gesien hoe dat hulle die Christene in Mosambiek onthoof het. Hulle staan op hulle knieë by 'n groot gat, en dan kap hulle eenvoudig met daardie panga hulle koppe af, en dan word hulle so in daardie diep gat gegooi. 'n Verskriklike gedagte om mense so te vermoor. Dis die haat vir Christene. Nou vriende, dis baie duidelik dat die radikale moslems oorlog teen Christene verklaar. Die wyse waarop hulle Christene vermoor en vervolg. Ons moenie vergeet dat die rebelle leier wat nou die nie verkose president van Sirië is, deel was van ISIS en Al-Jazeera nie. Dis 2 terroriste organisasies. En hy was dus 'n terroriste lid gewees. Hy was nie 'n leier nie, maar hy was deel van hulle. En met ander woorde, hy's 'n moordenaar, want ISIS is van die grootste moordenaars en ook hierdie ander terroriste groepe. Net omdat hy nou skielik 'n pak klere dra, maak nie van hom
'n nuwe mens nie. Sê nie hy het 'n metamorfose ondergaan nie, vriende, omdat hy nou skielik 'n pak klere dra nie. Onthou, hy is nie 'n westerling nie. Hy bly steeds 'n radikale moslim wie se karakter nog nooit verander het nie en seker ook nooit sal verander nie tensy hy Jesus Christus sal ontmoet. Hy is destyds voor sy inhegtenisname in Sirië, is hy deur Turkye gefinansier. En hy duidelik steeds hierdie verbintenis met Turkye. Ek het verskeie video's onlangs gesien, hoe hy met die president van Turkye ontmoet, hoe hulle mekaar omhels, en daar's gedurig 'n wederwysige ontmoeting tussen hulle. Die groot hartseer is dat die Christene in Sirië eerste daar was, en vandag is hulle uitgemoor. Voordat die moslems daar was die Christene reeds daar, en daarom sien hulle dus die Christene as die weste wat in hulle land ingekom het op hierdie manier deur die Christene van hulle eie volk. Sirië se Christene het natuurlik 'n baie ou geskiedenis, en ek wonder hoeveel mense dit besef. Die Bybelse skrywer Lukas is in Sirië gebore. Paulus het die eerste heidene wat tot bekering gekom het in Sirië bedien. Nou sedert die vestiging van die Christelike kerk was daar Christene in Sirië, maar nou word hulle teen 'n geweldige tempo uitgemoor. En weet jy wat is die hartseerste van dit alles? Niemand rep 'n woord daaroor nie. Almal bly eenvoudig stil, want almal is te bang om iets te sê. Intussen is hele Christen families reeds uitgemoor in Sirië. Christen kinders en kerke word ernstig geteiken. Dit is verskriklik om te dink dat hulle hierdie sagte teikens, vrouens kan ons ook sê, hierdie sagte teikens teiken. En dit is kinders en vrouens en die kerk. Hierdie selfde vervolging van Christene het ook in 2024 onder hierdie selfde rebellebeweging plaasgevind. So dis nie iets nuut nie. Hierdie selfde rebellebeweging het in 2024 ook die Christene vermoor, baie Christene vermoor. Christene het geweldige vervolging onder Islam ervaar oor die laaste dekade. Dis veral ISIS en Al-Qaeda wat hierdie wrede dade uitoefen, want hulle is baie erg wrede moordenaars. Daarom ook hierdie nuwe verkose president van Sirië, wat 'n ISIS-lid was. Hy's 'n wrede moordenaar. Hy het al hierdie moorde goedgekeur. Toe hierdie rebelle nou onlangs met hulle oorname in Sirië die tronke se deure oopgesluit het, sê hulle, het daar baie Christene uit daardie tronke gekom, wat die families nie eers geweet wat van hulle geword het nie. Toe hulle uit daardie tronke kom, het die families eers besef hulle was vir jare in die tronke opgesluit. Dis die vervolging wat Christene in Sirië ervaar, en ons het nie idee wat daar aangaan nie. Die getal Christene in die Midde-Ooste raak voortdurend minder op die wyse wat hulle uitgemoor word. In die 1980s was daar tussen 40 en 50.000 Christene in Iran. Vandag is daar maar ongeveer 3.000. In Irak was daar vroeër 1,5 miljoen Christene. Vandag is daar ongeveer 100.000 Christene oor. In Sirië was daar so 'n tydjie gelede, ek wil sê voordat hulle die Assad familie dan nou uit Sirië uitgedryf het, was daar 'n paar miljoen Christene in Sirië. Vandag is daar maar ongeveer 500.000 Christene. Christene is oral in moslemlande en veral in Sirië op groot skaal uitgemoor. Daar was al baie Christene vermoor in Sirië, of is al baie vermoor. Ek het ook vroeg in hierdie week het ek 'n WhatsApp boodskap ontvang van hoe geweldig die Christene in Indië vervolg word. Hulle sê Christene vlug nou na orals, na plekke toe, om net te gaan skuiling vind teen al die rebellegroepe wat besig is ook om hulle lewens te eis en die Christene te vermoor.
Dis gedurig kry ons hierdie boodskappe van die verskriklike vervolging van Christene in Indië. Volgens Douglas Murray, 'n Christenverslaggewer, is dit natuurlik geweldig kommerwekkend dat die wêreld swyg oor die wrede vervolging van Christene. En ek stem natuurlik saam, selfs die kerk se stem het stil geword. Selfs die kerk is te bang om iets te sê. Hy sê dit wil voorkom of die Christenkerke en die westerse kerkleiers deur die aggressie van die radikale moslembewegings of terroristegroepe natuurlik so geïntimideer word dat hulle te bang is om 'n openbare standpunt teen hierdie wrede vervolging van Christene in te neem. En dis nou wanneer ons praat van hierdie wrede vervolging, dan praat ons van die moslembewegings wat die Christene in hulle eie lande so uitmoor. En daarom staan hulle heeltemal, die kerkleiers en die kerk en almal in die wêreld staan apaties teenoor dit wat die Christene ervaar in die moslemlande, dit wat hulle deurmaak in die moslemlande. Ek wil vir julle sê, geen menseregte beweging kan die onmenslike slagting van Christene keer nie. Al wil hulle ook, want hierdie is 'n oorlogstryd tussen lig en duisternis. Dis 'n stryd tussen Christus se volgelinge en die Satan se volgelinge, kan ons vir mekaar sê. Ek wil vir julle 2 skrifte lees, Efesiërs 6 vers 11 en 12 sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Ons moet geestelik gereed wees en geestelik paraat wees en toegerus wees, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Dis 'n stryd tussen Christus se volgelinge en die Satan se volgelinge. Die laaste is 1 Petrus 5 vers 7 tot 9 wat sê, werp al julle bekommernisse op hom, op God en op Christus, want hy sorg vir julle. Wees nigter en waaksaam, want julle teestander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan. Standvastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. Elkeen wat daar in vervolgde lande, ons broederskap, wat vervolg word, en dat hulle in die geloof moet sterk staan, en ook ek en jy. En tog leer die Here Jesus ons, in die Onse Vader gebed om te bid. Hoe te bid? Matteus 6 vers 13 sê, en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Douglas Murray sê in Afrika en in die Midde-Ooste is dit die daaglikse gebed van die vervolgde Christene. Is hulle daaglikse gebed, Vader, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Hulle bid dit elke dag. En vriende, wat ek en jy kan doen is, al wat ons kan doen is om te bid vir die mense en vir Christene in vervolgde lande, in moslemlande. Bid vir hulle elke dag, Here, bewaar hulle van die bose. Vader, hou U hand oor hulle, beskerm hulle, dek hulle toe onder die bloed van die Lam Jesus Christus, beskerm daardie medebroers en susters in Christus, want daar is verseker ware wedergebore Christene in moslemlande, en hulle word erg vervolg. En ek en jy moet vir hulle intree by die troon van Christus. Maar vriende, daar is ongetwyfeld 'n geestelike klimaatsverandering besig om plaas te vind in die wêreld. Hoor my wat ek sê, daar's 'n geestelike klimaatsverandering besig om plaas te vind in hierdie wêreld. Die Satan besef baie goed, sy tyd van regeer op aarde is besig om vinnig verby te gaan. Sy uurglas is besig om leeg te loop. Hy besef, Jesus kom een van die dae sy bruid haal, dan is daar 7 jaar oor. Daar's nie meer jare oor nie. En al gaan die vervolging van Christene op aarde net groter raak en groter raak, gaan dit ongetwyfeld nie beteken dat al meer mense hulle rug op Christus gaan draai nie. Mense gaan nie nou wegvlug van Jesus af.
omdat hulle weet daar gaan vervolging kom nie? Nee, hulle gaan die Here soek, omdat die Gees van die Here in hulle harte werk en hulle onder sonde oortuiging kom. Daar gaan 'n sielherlewing plaasvind, vriende. Ek leer dit in die woord van die Here. Daar gaan baie bekerings nog in die volgende paar maande of volgende jaar of 2 plaasvind. Baie bekerings, mense gaan voor die Here Jesus uitkniel, erken dat hulle sondaars is en hom aanneem as hulle verlosser, saligmaker in die laaste dae wat ons leef. Dis 'n teken van die laaste dae. Daar moet 'n sielherlewing plaasvind. Nou die geskiedenis bewys dat die vervolgde kerk in lande soos China en ander lande in die verlede vinniger gegroei het toe daar vervolging was. Want vervolging maak dat mense na die Here toe vlug, dat hulle Jesus soek en dat hulle voor die Here uitkniel. Hulle sê China gaan binnekort die grootste getal Christene in die wêreld hê. Daar kom geweldig baie Christene tot bekering. En glo vir my, daar kom ook geweldig baie moslems tot bekering. Onder hierdie vervolgde omstandighede kom daar geweldig baie tot bekering. Ek het al verskeie getuienisse die afgelope tyd gehoor. En ook getuienisse van hoe mense in Iran tot bekering kom. Baie mense kom tot bekering. 2 Petrus 3 vers 9, daar het Jesus gesê, die Here vertraag nie die belofte van sy wederkoms. So sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Die woord sê Jesus stel sy wederkoms uit, sodat mense tot bekering kan kom. Maar die tye raak al moeiliker, en hoe moeiliker die tye raak, neem hulle toevlug tot die Here. Mense neem hulle toevlug tot Christus. Nou, die woord sê in die laaste dae sal daar swaar tye kom, daar sal moeilike tye kom. En mense weet, Jesus is hulle enigste toevlug. Almal gaan nie vervolg word nie, almal gaan nie doodgemaak word nie. 'n Mens kry werklik die gevoel, dat daar 'n geestelike ontwaking in die wêreld besig is om plaas te vind. Ek kry regtig daardie gevoel, daar's 'n geestelike ontwaking. Weet jy, mense sê vir my, hulle kyk nie net na my boodskap op 'n Sondag, hulle kyk na 3, 4, 5 ander mense se boodskappe. Daar is soveel geleentheid vir mense om na die woord te kyk. Mense soek na Christus. Hulle soek na die reddende genade van Christus. Daar word daagliks honderde, selfs duisende geestelike boodskappe gesirkuleer op die sosiale media. En weet jy, 'n boer sê vir my, deesdae, as hulle reën gekry het, dan ry hulle as groepe, Christene, kinders van die Here na ander boere toe, en hulle gaan bid saam met hulle op die duine, en daardie mense kom so onder sonde oortuiging, dat baie van hulle die Here aanneem, want kort daarna dan reën het in baie gevalle. Daar gaan verseker nog baie in die laaste dae plaasvind, baie interessante dinge, ons leef in interessante tye, maar daar gaan nog baie bekerings plaasvind. Een van die beste bewyse is die feit dat miljoene mense, ek glo miljoene mense in die 7 jaar groot verdrukking, onder die regeringskap van die Antichrist tot bekering gaan kom. Baie mense gaan in die groot verdrukking tot bekering kom. Maar ongelukkig sal hulle met hulle lewens moet boet vir hulle getuienis wat hulle vir Christus gaan uitdra. As hulle sê, ek is 'n Christen, ek het Christus aangeneem as my verlosser saligmaker, sal hulle voor 4 pelotonne doodgeskiet word, hulle sal onthoof word, noem dit op. Kom ek lees vir die skrif, as ek sê daar gaan miljoene tot bekering kom. Ek dink so. Openbaring 7, vers 9 tot 10, en dan weer 13 tot 17 sê, na hierdie dinge het ek gesien, en kyk, daar was 'n groot menigte, wat niemand kon tel nie, duisende, uit alle nasies, en stamme en volke en tale. Hulle het gestaan voor die troon en voor die lam, bekleed met wit klere en met palmtakke in hulle hande. En hulle het met 'n groot stem geroep en gesê, heil aan ons God wat op die troon sit en aan die lam. Hulle gee eer aan die Here. Groot menigte wat onder die troon van God sit. En hulle was uit alle volke, stamme, tale en nasies. Vers 13. Toe het een van die ouderlinge gespreek vir my gesê, hulle wat bekleed is met die wit klere
Wie is hulle en waarvandaan het hulle gekom? En ek sê vir hom, my Heer, U weet dit. En hy sê vir my, dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom. En hulle het hulle klere gewas en hulle klere wit gemaak in die bloed van die lam. Daarom is hulle voor die troon van God en dien hom dag en nag in sy tempel. En hy wat op die troon sit, sal sy tent oor hulle oopspan. Hulle sal nie meer honger en nie meer dors hê nie, en nooit sal die son of enige hitte op hulle val nie, want die lam wat in die middel van die troon is, sal hulle laat wy en hulle na lewende waterfonteine lei, en God sal alle trane van hulle oë afvee. Christene wat in die groot verdrukking Jesus Christus as verlosser en saligmaker aangeneem het, maar met hulle lewe daarvoor moes boet. En waarom wil 'n mens nou wag tot die groot verdrukking? As jy weet, Jesus kom sy bruid haal. Nou vriende, ek glo persoonlik, daar gaan in die groot verdrukking baie mense tot bekering kom, want hulle gaan hulle geliefdes wat die Here gedien het, mis. Hulle gaan nie daar wees nie. En hulle gaan besef, hulle geliefdes het hulle gewaarsku, vir hulle gesê, bekeer julle terwyl daar tyd is, en hulle dit nie gedoen nie. Kinders van geredde ouers, ouers van geredde kinders, wat nie hulle harte vir die Here gegee het, terwyl daar nog vrede was en geleentheid was om in vrede en in rustigheid die Here te dien nie. En in die groot verdrukking gaan hulle tot bekering kom, maar dit gaan anders wees. Hulle sal met hulle lewe moet betaal vir hulle getuienis. Waarom sal hy uitstel tot die groot verdrukking moet aanbreek? Ons weet nie wanneer gaan Jesus kom om sy bruid te kom haal nie. Ons weet nie wanneer gaan die anti-kris op die toneel verskyn nie. En hy is 'n mensemoordenaar. Hy gaan mense dwing om hom te aanbid en nie knie voor hom te buig. En as jy Christus in jou hart aangeneem het, dan kan jy nie voor hom buig nie. En dan sal jy moet sterf ter wille van jou getuienis vir Christus. Kom nou. Ek wil jy nie bang maak nie, maar kom nou terwyl daar tyd is. Buig voor die Here, sê Here, hier is ek. As jy dit nog nie gedoen het nie, ek is 'n sondaar. Vergewe my. Neem my aan as U kind. Kom ons bid saam. Here, ons weet, dis 'n realiteit dat Christene wreed vervolg word in die wêreld. Maar U het 'n kosbare doel met elkeen wat dit hoor, gewaarsku is, te besef, die groot verdrukking gaan baie erger wees as dit. Het nou vanmôre ook vir ons laat besef, Here, ons moet bid vir elke Christen in vervolgde lande. Bid vir hulle bewaring, bid vir genade dat hulle staande sal bly en U nie sal verraai nie of verloon nie. Here, wanneer vervolging na ons kant toe kom, help ons om sterk te staan. Elkeen met wie U gepraat het, bereik U kosbare doel in elkeen se lewe. Ons aanbid U daarvoor. In Jesus se naam. Amen. Vriende, mag U 'n wonderlike dag hê, soos ek altyd sê, en 'n geseënde week. Totsiens.